Goeiedag en baie welkom by nog 'n episode van TLSA se program waar TLSA in gesprek tree, naamlik Landbou Spore. Ons doen dit in samewerking met Edge Communications en Boer Media, waarvoor ons groot waardering en dank het. Vandag is ons bevoorreg om ons vriende van Aardappels Suid-Afrika saam met ons in die ateljee te hê, waar ons bietjie oor aardappelsake gaan gesels en ek wil graag baie welkom sê vir Dr. Andre Jooste. Hy is die hoofuitvoerende beampte en dan ook vir Dr. Fini Niederwieser. Sy is die bestuurder navorsing. Ons sê vir hulle baie welkom vandag dat hulle saam met ons bietjie oor aardappelsake gaan praat en die rol wat daar gespeel word dan ook in Suid-Afrika. Nou ek wil heel eerste wegtrek Andre en baie welkom vir julle dan ook vandag hier. Julle is vir ons 'n besonderse vennoot in die landbouomgewing, deel van die waardeketting waar ons as algemene sakeorganisasie by TLSA na beleidsake kyk, is hele gefokus ten opsigte van die aardappelbedryf, die navorsing, die produkontwikkeling en al die dinge wat daarmee saamgaan. En op die einde van die dag het elke boer hierdie organisasies nodig as hy dan met daardie bedryf deurmekaar is. Maar ek wil dan vir jou vra, wat is die aard en omvang van die aardappelbedryf in Suid-Afrika, asook die bedryf se bydrae tot die ekonomie tans in Suid-Afrika? Ja, baie dankie Benny en dankie ook vir die voorreg om deel te kan neem aan hierdie uitstekende initiatief. Wanneer ons na die aardappelbedryf in sy geheel kyk, dan praat ons van 'n bedryf wat, jy weet, as ons net na al die groente kyk, dan praat ons van 'n bedryf wat 45% van alle groente uitmaak. Wanneer ons kyk na die bedryf in terme van die totale landboubedryf en ek sê nou totaal, maar ons sluit die lewendehawe sektor uit. Ons kyk net na jou kontantgewasse en ook dan jou tuinbougewasse. Dan is die aardappelbedryf die vyfde grootste bedryf in daai twee subsektore. In terme van waarde praat ons op die primêre vlak van 'n bedryf wat 8 miljard rand werd is en wanneer ons die sekondêre bedryf bybring, dan praat ons van 'n bedryf wat 30 miljard rand werd is in die ekonomie. So dis 'n beduidende groot bedryf hierdie. Wanneer ons dan nou kyk na die arbeidsvermenigvuldiger van aardappels, ons praat van 1.2 persone per hektaar, dit is jou seisonale en permanente werkers saam, neem hierdie bedryf hier om en by 50 na 60.000 mense in diens. En dit is baie naby aan 10% van mense wat in die totale landbousektor in diens geneem word. En wat dit nou 'n interessante syfer maak, is dat as ons kyk na die hektare waarop aardappels geplant word, is gewoonlik so tussen 50 en 54.000 hektaar, is dit minder as 1% van die grond wat vir landbou gebruik word in die land. So in terme van die grondgebruik versus die arbeidsvermenigvuldiger, is dit weer eens 'n beduidende bedryf binne in Suid-Afrika. Ek dink die ander belangrike kwessie wat ons baie keer uit die oog verloor, boonbehalwe dat ons ook aardappels uitvoer, met ander woorde buitelandse valuta verdien, moet ons kyk na wat is die ekonomiese vermenigvuldiger van hierdie bedryf. So as jy tussen 50 en 60.000 mense het, wat in die meeste gevalle meer as die minimumloon betaal word vir hulle werk op aardappelplase, en in baie streke weet van die oes van aardappels, vind oor 'n hele paar maande plaas, dis nie 'n kwessie van 3 weke, dan is die oes klaar uit die grond uitgehaal nie, word daar aansienlike hoeveelheid lone aan hierdie werkers betaal. En in baie stedelike plattelandse gebiede is die aardappelbedryf met hierdie lone wat betaal word vir hierdie hoeveelheid aardappels 'n baie stewige ekonomiese inspuiting in hierdie landelike dorpe. So dit skep dan weer die geleentheid vir ander mense om besighede te begin en so vermenigvuldig die ekonomiese aktiwiteit in hierdie dorpe. En baie keer kyk ons na landbou en die man op straat sien nie die produk wat hy eet, maar die feit dat landbou in die stedelike ag in die landelike gebiede is en die ekonomiese aktiwiteit wat dit daar skep, bring dit baie groot voordele, want verstedeliking het uit die aard van die saak ook 'n klomp nadelige impakte wanneer mense net na stede toe stroom. So landbou is daai engine in die platteland wat mense daar kan werk gee en mense daar kan hou om seker te maak hulle verdien hulle salarisse daar en hulle spandeer ook hulle salarisse daar. Wanneer ons kyk na die
aardappelbedrijf, dan sien ons, ons produseer aardappels in 16 verskillende produksiestreke reg oor die land. En Suid-Afrika is een van die min lande waar ons 12 maande van die jaar vars aardappels beskikbaar het. So ons het dan ook, maak het 'n beduidende bydra sover as dit voedselsekerheid betref, want ons praat van 'n bekostigbare produk, ons praat ook van 'n produk wat deurgaans beskikbaar is. Want dit is baie interessant, die agtergrond, weet jy, as 'n mens so gaan kyk, wanneer jy, weet, sê, deur die stedelike gebiede, of waar ook al beweeg, en jy sien jou sypaadjie handelaars, wat vir daai 40% van Suid-Afrika se voedsel gaan na die informele sektor toe, dan kan jy maar gaan kyk, by amper almal van hulle sal daar altyd aardappels wees. So ek kan werklik waar met jou saamstem, dat die rol wat aardappels speel in die voedselvoorsiening is eintlik baie groot en hoog, en ek dink dit is baie goed. André, baie dankie, maar as ons nou gaan kyk na die waardeketting van aardappels in Suid-Afrika, hoe lyk sy waardeketting? Kijk, ek dink soos enige bedrijf het hy sy insetsektore nodig, soos jou chemie, jou kunsmis, maar wat die aardappelbedrijf ook interessant maak, is die saad aardappelboer verskaf aan die tafel aardappel of proseserings aardappelboere ook aardappel wat gebruik word as saad. So die saad, ons waardeketting begin eintlik wat die aardappel spesifiek begin betref al reeds by saad aardappels. En 'n saad aardappel produsent, dit wat nie gaan vir saad nie, wat nie gesertifiseer word nie, gaan ook na die tafelmark toe op die einde van die dag. So ons ketting begin daar. Dan gaan ons na die tafel produsent toe wat dan die aardappels produseer of die boer wat vir die proseseringssektor produseer. So die proseseringssektor is een van ons belangrike kanale in die totale aardappelwaardeketting. En dit is so om en by 20% van ons bedryf se totale volume word daar geproduseer vir die proseseringsbedryf. Daar word so om en by tussen 6 en 8 en baie jare 10% word dan uitgevoer, meestal na ons buurlande toe. En dan gaan die res gaan in die formele en informele sektor in. Nou die varsprodukte markte speel 'n baie, baie belangrike rol hierso. Om en by 47 na 48% onder normale omstandighede, met ander woorde, wanneer ons nie besig is om te COVID nie, gaan deur die varsprodukte markte. Die res gaan dan in die, via die, jou kleinhandelskanale. En dan, wanneer ons kyk dan na die varsprodukte markte, Die grootste koper daar jy dinne verwys na die informele sektor, om en by 60% van aardappels wat op die varsprodukte markte gekoop word, word deur die informele sektor gekoop. So dit is 'n baie, baie belangrike sektor, en dan ook voedsel wat baie bekostigbaar op die varsprodukte markte gekoop word, dan ook na die informele nedersettings en soos ons normaalweg daarna verwys na die townships te bring vir verbruikers om hulle aardappels dan direk daar ook te kan koop. So ons praat van 'n redelike ingewikkelde sektor wat verskeie kanale het van hoe die aardappel dan by die verbruiker op die einde van die dag kan uitkom. En wat die varsprodukte mark veral ook belangrik maak is ons sien dit as ons prysbarometer. Met ander woorde waar vraag en aanbod elke dag, elke minuut wanneer daar op die mark is van die oggende 4:00 af tot in die mark sluit hier tussen 10:00 en 11:00 in die oggend word daar pryse gemaak deur die samewerking tussen vraag en aanbod. So dit is ons 'n baie belangrike ketting. Die proseseringssektor is besig om te groei. Dit het uit die aard van die saak dan ook te doen met leefstyl aanpassings soos wat mense in hoër inkomste groepe inbeweeg, die tipe kos wat hulle koop, waar hulle kos wil koop en dan uit die aard van die saak weg van die huis neem. Eetes sal ook 'n rol speel in die proseseringssektor. Jy het so verwys na die COVID-19 realiteit. Hierdie inperking regulasies wat ons gehad het, het uit die aard van die saak 'n groot ingrepe gemaak op verskillende maniere, ook in die landboubedryf. Ons kon gelukkig tog steeds voortgaan met produksieprosesse, maar ons het tog ook beleef dat die waardekettings was versteur en dit het 'n impak gehad ook op die landboubedryf. Hoe het die aardappelbedryf geraak tydens die hele regulasietydperk? Nog steeds, waar staan julle ten opsigte van dit en hoe kon julle dit hanteer? Ja, Benny, ek dink dit is dalk belangrik om net eers iets te sê oor die totale landbousektor. Soos jy sê, weet ons is toegelaat om aan te gaan met ons bedrywighede. Ek sal nou 'n bietjie meer praat oor
die inperkings se impak op die aardappelbedryf. Maar ek dink van 'n landbou oogpunt af, het ons weer eens gesien dat landbou is die fondasie waar op 'n land nie net die ekonomie nie, maar ook die sosio-ekonomiese stabiliteit staan. Ek verwys altyd terug na 2008-2009 toe daar internasionale voedselpryskrisis was in Suid-Afrika. Was op daai stadium maar het ons nie vermoë gehad om genoeg voedsel bekostigbaar te produseer vir ons bevolking. En dan kyk ons na die Arabiese lente wat daar gebeur het. En die feit dat daar nie bekostigbare voedsel beskikbaar was nie. Met ander woorde die landbousektor het moes seker maak daarvoor. Sit daai lande vandag nog met probleme meer as 10 jaar later. So landbou in Suid-Afrika, jy weet, is daai fondasie wat vir ons stabiliteit bring. En as binne daai konteks wat ons dan ook vir ons produsente en dan in die aardappelbedryf se kant en dan spesifiek vir die aardappelprodusente en dan ook en hulle werkers uit die aard van die saak en hulle families moet dankie sê, weet dat hulle deur hierdie inperkings tyd met die beperkinge en al die regulasies wat daar was, nog steeds die vermoë gehad het om aan ons aardappels te kan voorsien. So die eerste probleme wat opgeduik het was met die vervoerregulasies van arbeiders. En dit het in baie produsente het addisionele kostes veroorsaak omdat hulle baie meer kere arbeiders van hulle blyplekke af na die plase toe moes vervoer en weer wanneer die werk klaar is van die plaas af terug na hulle huise toe, daar waar die boer nie die vermoë het om die hoeveelheid mense op die plaas te kan laat bly nie. So dit het 'n week of twee gevat om dit uit te sorteer. Dit het dan ook die aantal arbeiders wat op 'n slag kon werk en die pakhuise moes daar aanpassings gemaak word. Sosiale afstand moes gehou word, die beskermende klere en maskers en die sanitasie moes addisioneel aangeskaf word. Met ander woorde, daar moes 'n hele protokol eintlik gevolg word op hierdie plase om seker te maak dat hierdie plase nie toegemaak word as gevolg van infeksies op die plaas nie. So dit was addisionele koste, addisionele bestuur waarna die produsent moes kyk. Ons moes op 'n stadium vir die regsafdeling van die SAPS, die Suid-Afrikaanse Polisiediens, skryf. Ons het dit gedoen ook in samewerking met Vrystaat Landbou, want op daai stadium was die Oos-Vrystaatse produsente redelik sterk in die mark en hulle het aansienlike probleme gehad met die vervoer van produk, sowel as die vervoer van arbeiders. En het die nasionale regsafdeling van die SAPD dan ook 'n direktief uitgereik na al die provinsiale kommissarisse toe, want Aardappel Suid-Afrika se strekking is reg oor die land, wat dan ook daartoe gelei het dat jy weet dat van daai probleme opgelos is. Kwessies met die metropolisie wat trokke gestop het en jy weet onnodiglik gestop het, daar was kommunikasie met hulle, so daar was daai tipe interaksies wat was uit die aard van die saak redelik gereeld gewees. Wanneer ons kyk na die nasionale situasie, die regulasies het daartoe gelei dat die restaurante en jou vinnige diensrestaurante of soos in Engels daarna verwys jou QSRs, dat hulle gesluit was, daar was beperkings op die beweging van informele handelaars. So aan die restaurante gedeelte en aan jou vinnige diensrestaurante se kant het dit 'n baie groot impak gehad op die proseseringssektor. Want hierdie sektor moes kan nie net hulle kontrakte wat hulle met produsente gehad het los nie, hulle moes nog steeds die produk inneem, dan moes die produk verwerk word en daai produk moes gestoor word. So hierdie maatskappye het miljoene rande se kostes aangegaan om seker te maak, jy weet, dat die pipeline so stabiel as moontlik bly en die kostes het hulle aangegaan om dit te kan doen. So daarso is een van die groot impakte wat ons gesien het rondom COVID. So die daling van die vlakke van die inperkingstyd het uit die aard van die saak gehelp om dan die produk later geskuif te kry. Van die prosesseerders het vir my gesê so 'n maand terug, hulle is nou maar eers terug op 50% pre-COVID situasie. So daar is nog 'n herstelproses aan die gang. Die ander probleem wat ons waarna ek verwys het is die beweging van jou informele handel. En dan ook uit die aard van die saak die koopkrag van verbruikers, veral die mense wat weet gesteun het op daglone wat nie meer toegang gehad het tot daai daglone nie. So veral in die begin tydperk van die COVID kon ons duidelik sien dat die koopkrag veral op die varsprodukte markte was daar redelik druk op kopers gewees
En dan moet ons ook in gedagte hou dat mense het ander tipe produkte gekoop soos knoffel en gemmer en dan party het nogal redelik baie pineappels ook gekoop. Ons weet nou almal waarvoor dit was. Maar dit beteken dit is geld wat weggeskuif het na ander produkte toe as gevolg van verskeie redes uit die aard van die saak. Baie interessante ding wat ons dan ook opgetel het is waar daar baie produk wat gewoonlik deur die varsprodukte markstelsel beweeg het, ook dan rondom die markte beweeg het, na, met ander woorde, daar is ander kanale gevind om produk by die verbruikers uit te kry. As ons kyk na ons kleinhandel, van hulle van die groot vier, jy weet, is daar aanduidings dat van hulle verkoop het gestyg tussen 30% en 40% jaar op jaar, as jy vergelyk met laas jaar, Mei, Junie, selfs in April. So, hier was ontwrigtings binnen die waardeketting gewees, en ons verwag dan dat, jy weet, van die nuwe kanale wat daar gekry is, hulle sal bly voortbestaan, maar het is ook belangrik dat ons varsprodukte markstelsel in plek hou en sterk hou. Daar is verskeie probleme daar, maar ons is besig om daar te werk, omdat dit die prysvormingsmeganisme is, en dit is waar, jy weet, kompetisie plaasvind, en dit is waar mededinging plaasvind, en dit is hoe pryse gevorm word, en dit is wat ons graag wil sien. Vry, inderdaad, weet jy, daar waar ek ook saam op die taakgroep gesit het van die minister ten opsigte van die hantering van hierdie hele COVID-19, kan ek so sterk bevestig al die argumente en al die standpunte wat jy gestel het. Dit was deurlopend die belewenis gewees en mense net weer eens besef die ontsettende belang van 'n waardeketting en dat hy nêrens versteur moes word nie. Dit is 'n ding wat baie sterk uitgekom het. Ek wil vanaand so praat van die hele kwessie van invoere van aardappelskyfies nou as gevolg van die hele situasie met COVID-19 en ook moontlik vanuit die EU uit. Wat is julle standpunt rondom dit? Al wat ons sê is, kom ons wees proaktief, kom ons hou die situasie dop. Die proseseringsbedryf in Suid-Afrika het nou deur 'n moeilike tyd gegaan. Die Europese aardappelbedryf het deur 'n moeilike tyd gegaan. Hulle is grootlik proseseringsgeoriënteerd en hulle voorsien baie markte wêreldwyd. Ons het gesien dat die Australianer, die Nieu-Zeelanders en die Amerikaners het hulle bekommernis uitgespreek oor die potensiaal van goedkoop uitvoere na hulle lande toe uit die EU uit. En ek dink dit is ook maar net ons bekommernis. Al wat ons sê is, kom ons wees proaktief, kom ons hou die situasie dop en indien ons sien dat daar is 'n skielike stygings in invoere in Suid-Afrika in teen baie goedkoper pryse as wat ons dit plaaslik kan doen, dan moet ons net sê, hierdie is abnormale omstandighede, kom ons beskerm net ons bedryf totdat dinge normaliseer. En dit is basies al wat ons vra. Ons sê nie, daar moet nou dadelik iets gebeur of ander maatreëls as wat tot ons beskikking is en wat reeds in plek is gebruik word nie. Ons sê net, kom ons wees proaktief en ons maak seker dat in hierdie onstuimige omstandighede, laat ons net seker maak ons beskerm ons bedryf. Nee, baie suiwer daar, André. Ek wil graag ook na navorsing beweeg, maar ek wil vir jou 'n laaste vraag vra. En dit is die, watter funksies verrig Aardappel Suid-Afrika namens die aardappelprodusente in ons land? En die boonbehalwe, jy weet dat ons baie met die regeringsdepartemente skakel oor 'n verskeidenheid van aspekte, met reguleerders skakel om seker te maak dat die belange van die aardappelprodusent word gedien. Weet, ons vergeet baie keer dat wanneer jy met 'n regeringsdepartement praat, wil hy nie met individuele produsente of individuele binne in die waardeketting praat nie. Hulle wil praat met organisasies wat die belange van 'n waardeketting dien. Want dan weet hulle dat daar is konsensus. En dit is een van die belangrike aspekte wat landbouorganisasies verrig, is om seker te maak dat die belange van 'n waardeketting word bedien. So, ons skakel baie met die regering, ons skakel met die departement van landbou, daar skakeling met die departement van handel en nywerheid, met ITAC rondom handelskwessies, ons lewer insette rondom kwessies van arbeid, ons lewer insette rondom kwessies wat betref die inkomstebelasting en BTW-hantering. Hierdie is alles goed wat op 'n baie hoë vlak hanteer word, waar daar direkte skakeling is. So boonbehalwe daai direkte skakeling met die regering en regeringsdepartemente, skakel ons uit die aard van die saak ook met internasionale organisasies, ons skakel met
ons ewe knieë in ander lande, sodat ons die hele tyd op die hoogte van sake kan bly en daai inligting word uit die aard van die saak dan ook weergegee aan aardappelprodusente. Wat ons kernbesighede aan betref, het ons transformasie en dit is waar ons help om swart boere kommersiële aardappelboere te maak wat uit die aard van die saak 'n baie belangrike imperatief is. Want die ondersteuningsmaatreëls wat daar in die verlede was vir selfs ons kommersiële produsente en wat ons kommersiële produsente laat groei het, is nie vandag daar nie. So ons moet daai belangrike spasie gaan vul, ons moet help om te kyk vir finansiering, dit gaan rondom die bestuur, gaan oor die verskaffing van saad ensovoorts. Dan is ons ook betrokke binne die transformasiekomponent by kleinboere, met ander woorde gemeenskappe waar ons hulle help om aardappels te produseer vir voedselsekerheidsdoeleindes. En hulle kan ook daai aardappels verkoop aan gemeenskappe wat langs hulle is om inkomste te verdien. Praat van beurse, ons praat van opleiding ensovoorts. Dan kyk ons na bemarking en marktoegang, so ons doen generiese produkpromosie waar ons al die nodige platforms, televisie, radio, die sosiale media gebruik om aardappels te bevorder. Ons het selfs die hart en stigting se hart logo is op van ons advertensies wat ons daar gebruik om te sê maar aardappels is 'n gesonde produk om te verbruik. So daar's verskeie van hierdie inisiatiewe aan die gang. Ons kyk ook na marktoegang waar ons invoere monitor, ons kyk na oorseese markte, skakeling, handelsregulasies. Al daai aspekte word binne ons bemarkingsafdeling hanteer. Dan kyk ons na inligting. Ons gee daagliks, 2 keer 'n dag gaan na inligting uit. Elke week gaan na inligting uit oor toestande op die mark, hoe lyk voorrade, hoe lyk verkope. So ons vat die data, ons skep dit om na inligting toe. Daar gaan markkommentare uit op 'n gereelde basis sodat die produsent op hoogte is van sake. Dit gaan na sy telefoon toe, kan dit via SMS'e kry, kan dit via die e-mails kry. Daar's 'n spesifieke webtuiste waar al hierdie inligting gekry kan word. Dan gaan ons kyk ons ook na intelligensie en daarso het ons ook verskeie projekte waar ons byvoorbeeld kyk na pakhuise, hoe doeltreffend is hulle? Ons kyk na die hulbron gebruik, hoe doeltreffend is hulbronne? Wanneer ons weer kyk na die data en inligting gedeelte, kyk ons na die produksiekoste van aardappels. Jy weet, so ons het 'n wye spektrum van kwessies wat hanteer word en waar elke produsent in die land toegang het toe. Dan het ons navorsingsafdeling en dokter Niederwieser gaan ons so 'n klein bietjie meer vertel van al die kwessies wat hulle binne navorsing hanteer. So ek gaan nie nou daarop uitbrei. André, baie dankie. Ek kan bevestig, weet jy, dit is my voorreg om elke jaar as julle julle jaarlikse kongres hou om dit te kan bywoon. En dit is vir my elke keer nogal verblydend om te sien dat hierdie dinge wat jy nou sê regtig in die praktyk vergestalt. En ek dink julle speel 'n ongelooflike rol as Aardappel Suid-Afrika om 'n verskil te maak ten opsigte van die pad vorentoe. Vir die produsent, maar ook vir die verbruiker. Jy weet, met ander woorde, die hele waardeketting in sy dinamika word regtig hier lewendig gehou. Maar as ons bietjie beweeg na navorsing toe, jy het net nou ook gesê dat jy het bietjie geld verloor vir mense wat na die pynappelbedryf toe sekere produkte gaan koop het. Maar ek weet in Rusland het hulle al baie navorsing gedoen rondom aardappels om ook in daardie rigting sekere produkte te ontwikkel. Ek weet nie of julle navorsing in daardie rigting ook doen nie, maar dit nou daar gelaat is sommer so spottenderwys. Maar daar's dalk vir julle reuse mark hoor, veral as ek nou kyk hoe dinge deesdae gaan. Maar dit daar gelaat. Ek wil baie dankie sê vir Finie, dankie dat jy die hele tyd geduldig geluister het oor al die goed wat jy ek dink baie goed weet. Maar ek wil vir jou vra, die produk van navorsing is altyd inligting. En wat doen julle om seker te maak dat hierdie inligting wel die aardappelboere bereik? En ander het 'n paar van die goed al genoem, maar wat is julle fokus om seker te maak 'n boer is 'n ingeligte mens, want dit maak 'n verskil in besluitneming. Benny, ons het verskillende maniere. Ons produseer 'n aantal feiteblaaie in Afrikaans en Engels. Feiteblaaie oor 'n spesifieke aspek, byvoorbeeld breinskurf of bakteriese vervelk. Dit is aktuele inligting. En ons dateer dit op soos navorsingsinligting beskikbaar raak. Jy weet, ons die navorsing bring nuwe inligting, so van tyd tot tyd hersien ons dit. Dan ons 'n plek op ons webtuiste waar al hierdie inligting gestoor word. Ons skryf ook gereeld artikels in ons tydskrif, ons bedryfstydskrif. Nou dit is gewoonlik artikels wat
vir baie lank aktueel bly. So weer eens daar, sit ons dit in ons biblioteek op die website. So enige iemand kan daarna gaan kyk. En so nou en dan raak hy goed goed, dan verwyder ons dit nou weer. Dan natuurlik is ons bydra by inligtings daar ook daar, waar ons self met die boere praat. Maar al die aspekte waarop ons werk is nie altyd noodwendig op daai oomblik belangrik nie, en daarom is die geskrewe stukke so belangrik. Wat ons ook doen is om elke jaar 'n navorsingssimposium aan te bied. En dit is 'n forum waar verskillende rolspelers in die bedryf bymekaar kom. Jy weet die landboukundiges van die insetmaatskappye, die kunsmisdaadskappye, die plantbeskermingsprodukmaatskappye, navorsers, boere, kom almal bymekaar, en daai is regtig 'n forum waar die mense met mekaar kan praat. Die ouens kan direk met navorsers praat om hulle kwessies te lig, of dalk is as hulle nie verstaan het wat in die lesing aangaan. So, en dan maak ons ook finale verslae van navorsingsprojekte bekend. Dit is 'n bietjie meer wetenskaplik geskryf, so ek skat meer vir landboukundiges en spesialiste, maar dit is beskikbaar daarsoop. Ja, baie dankie. Omvangryk. 'N Mens hoor al hoe meer en baie keer van peste en plaae wat die land inkom in verskillende vertakkings van landbou. Verseker dink ek ook in die aardappelbedryf. En wat doen Aardappel Suid-Afrika om te help keer dat hierdie probleme deel van ons produksieproses gaan word? Benny, mens kan nie altyd keer nie. Ek dink jy sal onthou van die tomatieblaarmyner wat ingevlieg het, soms op sy eie. En so ook vals komandewurm, daai tipe van goed. Maar ons is deel van verskillende forums. Ons is byvoorbeeld deel van 'n komitee tussen ons in die departement landbou. En dan hou mens natuurlik literatuur dop, en jy kyk op die wat gebeur in die res van die wêreld oor wat gaan aan. En ons het al op verskeie kere vir die departement gehelp om inligting bymekaar te kry. Dan 'n belangrike ding is ook aardappelsiektes word met moere ingevoer. In die verlede, voor ons 'n baie goeie skema gehad het, al die siektes wat ons hier het op knolle is maar aan die einde van die dag deur knolle ingevoer. So ons het op die oomblik 'n baie baie goeie sertifiseringsskema, en daarom is ons gekant teen die invoer van enige aardappels wat geplant word. Jy weet, 'n mens kan nie noodwendig die siektes op die aardappel sien nie, maar hulle is gewoonlik daar. So ek dink ons beleid en ons standpunt is duidelik dat ons nie ten gunste is van invoer van moere nie. En ook op verskillende forums verdedig ons die standpunt gereeld. Hoe maak julle seker dat boere se behoeftes werklik aangespreek word as daar bepaal moet word watter projekte moet nagevors word en befonds word? En doen julle die navorsing self? Het julle 'n verskeidenheid van buiteinstansies wat julle ook van gebruik maak, of doen julle hoofsaaklik julle eie navorsing? En hoe maak julle seker dit is behoefte gedrewe? Wat die behoefte betref, Benny, ek dink as dit net van navorsers afhang het, was daar baie weird and wonderful goed gedoen. Maar ons het 'n proses waar ons probleme instreke identifiseer in boergroepe soos werswinkels. Al hierdie behoeftes en voorstelle en probleme word dan opgevoer na die navorsingskomitee. Nou, die navorsingskomitee bestaan uit 8 boere en dan ook ander gekoopteerde lede van die laboratorium en ander sektore van die bedryf. En daar word dan, ons het elke 3-4 jaar 'n proses waar prioriteite, waar probleme geprioritiseer word. Ons het 'n duidelike raamwerk waar binne ons vir die navorsers vra vir voorstelle. Die ander deel van jou vraag oor wie doen die navorsing? Daar is 'n gedeelte van die werk wat deur ons gedoen word. Byvoorbeeld, kultivar evaluasie. Jy weet, daar kom elke jaar 'n hele klomp nuwe kultivars beskikbaar na ons saadhuise toe. En daar's 'n baie mooi projek in die bedryf waar ons saam met die verskillende saadhuise op boere se plase verskillende nuwe en ou kultivars evalueer. En dit is oor 10 ons doen daai proewe in 10 verskillende produksiestreke. So mense kan baie mooi sien watter kultivars gaan nie aangepas word deur by ons diverse omgewingstoestande nie. En dan
gespesialiseerde werk word deur spesialiste gedoen. Jy weet daar is byvoorbeeld 'n spesialis wat Martin Stein wat vir ons werk doen op 'n springskedulering en die effektiewe gebruik van water. Daar is spesialiste wat vir ons werk op verskillende siektes, ondergrondse of grondgedraagte in siektes soos breinskurf, bakteriese verwelk, poeierskurf. En elkeen van hulle is daar maar 'n navorser wat daar werk. Byvoorbeeld ons het ook byvoorbeeld insektekundiges wat vir ons help. En ons gaan deur 'n hele proses waar hulle vir ons voorstelle maak. Die navorsingskomitee evalueer dit en nou ons gaan dan deur 'n proses waar ons in kontrak met hulle en die universiteit of die instituut gaan om vir ons werk te doen. So hulle is 'n baie belangrike deel van ons proses, van ons hele navorsingspoging. Sonder hulle sal ons nie kan werk nie. En daai navorsers is gesetel meestal by universiteite, veral die Universiteit van Pretoria, dan is daar ook by Vrystaat en Stellenbosch en dan ook by die LNR, verskillende instituite. Daar's op die oomblik 4 instituite van die LNR waar daar navorsers is wat bydra maak tot ons program. Jy het nou 'n paar aspekte genoem in die rigting waarin jy wel navorsing doen, maar is daar ander spesifieke omgewings waarbinne jy op hierdie oomblik ook fokus wat jy nou kan uitlig wat jy mee besig is? Want jy het 'n paar genoem, maar is daar nog ander ook? Ek dink ek het omtrent alles genoem. Van tyd tot tyd is daar sê nou maar behoefte om te kyk na bemestingsbehoeftes van nuwe kultivars. En so maar gewoonlik is water en kultivar evaluasie, grondgedraagte siektes, en nematodes, dit is 'n of alwurms, dit is 'n probleem wat al groter en groter raak. Is maar altyd op ons program. En dan natuurlik insekplaas soos wat hulle kom en gaan. Ek kan vandag hier as 'n ou beesboer bieg hier teenoor julle aardappelmense. By geleentheid was Suid-Afrika genader en spesifiek Tielie Suid-Afrika om in Georgië te gaan help hoe om hulle beleidsomgewing te verander vanuit die ou sosialisties-kommunistiese stelsel na privaat besitreg en vrye mark. En ek was bevoorreg om nou gesekondeer te word. En een aand so 7:15, net voor ons huis toe gaan 7:00, toe vra die minister van landbou vir my of ek 'n bietjie meer van aardappelverbouing kan vertel. Die enigste aardappel wat ek op daai stadium regtig goed geken het, was 'n slap skyfie wat jy by 'n vis en skyfie winkel gaan koop. En dit is omtrent waar my kennis geëindig het. En ek het hom toe gevra kon ons graag môreoggend daaroor gesels. En ek wil vir Aardappel Suid-Afrika baie dankie sê, want ek het daai aand op julle webbladsy geklim en ek het daar geleer van al hierdie goed, grondtipes en die kweek van aardappelmoere en siektes en die behandeling en ek het julle webbladsy so 2 maal deurgewerk en ek het die volgende dag vir hom 'n voorlegging gegee. En hy het vir my gesê, maar jy is 'n vreeslik ingeligte mens. So ek wil vir julle sê, Aardappel Suid-Afrika, julle is ingelig. Want ek het regtig met julle kalfie daar geploeg, so al wat ek kon. So ek wil vir julle sê, baie dankie. Nee, baie dankie vir die rol wat julle speel. Dit is vir ons so belangrik dat ons boere vandag in die eerste plek moet veilig wees. Hy moet nog steeds sy plaas hê om te kan boer, maar daarna moet hy winsgewend boer. En ek dink die rol wat julle daar speel is ontsettend omvangryk. En ek dink ons boere moet dit besef vandag dat ons moet uitreik na ons bedryfsorganisasies. As ek met 'n spesifieke kommoditeit boer, dan moet ek my gewig daar gaan ingooi en daai kennis en kundigheid gaan kry, maar ook gaan deel daarin. My behoeftes gaan stel. Dis 'n lekker interaksie tussen boere. Ek het vreeslik gehou van wat jy sê en daar sit 8 boere op hierdie komitee. Met ander woorde, die praktyk word dan gedeel met mekaar en so maak ons seker dat ons die beste kundigheid daar kry. Andre, jy laaste gedagte daar van jou kant af. Ja, nee, baie dankie Benny. Ek dink net hierdie inisiatief wat julle mee besig is uitstekend. Dit is 'n baie belangrike manier om inligting te deel wat nie noodwendig altyd beskikbaar is vir almal nie, oor die rol wat industrie assosiasie speel. Ek dink dit sal 'n kwade dag wees indien daar nie meer sulke assosiasies of organisasies is nie. Want dan beteken dit net ons gaan ons koste van besigheid aansienlik verhoog omrede ons dan al hierdie funksies self moet doen en ons praat nie noodwendig dan elke keer ook uit dieselfde mond uit nie. En dit het vandag is dit 'n al hoe belangriker ding is dat ons moet uit dieselfde mond uit praat wanneer ons met byvoorbeeld die regering praat, wanneer ons met die internasionale gemeenskap praat. So
Ek dink dit is belangrik dan ook om vir die aardappelboere dankie te sê, jy weet dat hulle die versientheid het, om seker te maak dat daar 'n organisasie is, soos Aardappel Suid-Afrika. Dr. André Jooste, die hoofuitvoerende beampte, en dan ook Dr. Fini Niederwieser, die bestuurder navorsing van TLI Suid-Afrika se kant, wil ons vir julle baie dankie sê dat julle vandag ook in 'n episode van Landbouspore, waar TLI SA in gesprek is oor landbousake, dat julle vandag ook saam met ons hier gedagtes gedeel het. Baie sterkte vir julle by Aardappel Suid-Afrika en besonder vir julle twee ook met die werk wat julle doen. Groot waardering van landboukant. Kom ons stap die pad positief vorentoe. Ons bou vir die toekoms. Ons sê vir julle baie baie dankie. Dankie. Baie dankie Benny. Sterkte vir julle werk ook. André. Ons sien u dan elke woensdag om 11:00 kan u dan ook ons volg Landbouspore waar ons dan hierdie programme uitsaai en ons wil vir u sê baie dankie dat u inskakel en ook meer kennis so opdoen. Ons sê ook van ons kant af baie dankie vir Boer Media wat vir ons hierdie programme tegnies moontlik maak. Huisens wat vir ons die bemarking daarvan doen. Baie sterkte boere, kom ons stap die pad positief vorentoe.